Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week op Pasella word Hainu laag gevat deur die Springbok rugby speler Oupa Mahoje. Hemelbesem bult spiere teen 'n 73-jarige kragopteller. Linel maak 'n quinoa slaai en 'n grenadilla nagereg. En Paul loer in by die akteur Stefan Ludik en sy orkes Elvis se seun. Moenie dat Oupa Mahoje se naam jou mislei nie. Want die oupa is vol energie en wel bekend van sy lekker tackles wat enige teenstander in die stof laat byt. Oupa! Hi, hoe gaan dit? Lekker en jy, man? Ek kan nie klaar nie, man. Altyd rustig. Dis lekker om op jou tuisveld te wees. Ja, dis hier waar die ding gebeur, so dis lekker om hier te wees, ja. Jou bynaam Oupa kom van 'n jong ouderdom af. Hoe het dit begin? So the nickname Oupa, is actually 9 years old and went to rugby practice. That's really my first rugby training. And yeah, one of the coaches there, I introduced myself as Debo. What's your name? Debo. And he was like to me, no, you're Oupa. The reason for that was because I had gray hair. Like I had gray hair at 9 years old. That name stuck with me. And yeah, that's how I introduced myself now. Oupa het in 2014 die eerste keer in die groen en goud uitgedraf. Hy het op Koffsie studeer en was ook kaptein van die universiteit se Varsity Kapspan in 2013. Voor hy by die Cheetahs aangesluit het. Hoe voel het om die enigste ou te wees tussen 'n doellyn en 'n groot rugby speler wat op jou afhardloop? Well, it's a job at the end of the day, you know what I mean? You gotta go out there and you gotta do what you gotta do. So you can't be afraid of anything or nothing like that, you know. I mean, the opponent is a human just like he's got blood just like you, you know what I mean? So it's you against him. Ek het nou die bal, okay, en ek kom nou vir die doellyn. So okay. So dis nou slow-mo. Maar jy hardloop na my toe want ek jy is letterlik op die doellyn. So jy gaan nou vir my tackle. Wat doen jy? Ja. Okay, so the thing is what you do is that when you see when you come for me and I come for you, before we make contact I have to you go low. Side the side the catch me if you can. Voor Hainu sy Moses teen Oupa op die rugbyveld teekom, beweeg ons eerder aan na sy huis toe. En as jy ooit gewonder het hoe die wasgoedlyn van 'n Springbok lyk, hoef jy nie verder te soek nie. As ek so na jou gras kyk, kan ek sien jy's baie op die pad. Jy's of in 'n vliegtuig op pad na 'n game toe of in 'n bus ergens. Wat doen jy as jy ontspan? When we travel, normally I'd like to pass out. Vra dok vir 'n slaappilletjie. En dan ja, dan sê ek uit. Maar voor dit sal ek 'n movietjie watch of ietsie staan jy. Not let die tyd verby gaan. When I wake up, I'm ready at my destination. So, as jy vol energie. Then I'm good. Then I'm good. Yeah. Yeah. Wat is 'n hoogtepunt in jou lewe? When I was named player of the tournament for Varsity Cup 2013, I think it was the highest point in my life because to me, I felt like it was the start of something, you know. Obviously, I didn't know, I couldn't tell the future, but I knew that this was definitely the beginning of something. It's ongelooflik. Ek het hoendervleis. People always say, ek het hoendervleis, but you never say, like, where? Ja, ja, nee, ek het regtig hoendervleis. En ons staan in die son hier in die Vrystaat, dis warm. Sal ons ingaan vir 'n koffie? Ja, sure. I got off on. In English, they say less is more. Yeah, less is really more. Like, you know, you've got all the essentials. I mean, it's a bachelor pay. En jy het alles wat nodig is. Dis elke tweede seun in die land se droom om vir die Springbokke te speel. Wat is die lekkerste ding daarvan en die skarieste deel daarvan? The scariest thing for me and I think a lot of players will agree is having to disappoint your country. But literally the best thing is literally just putting that jersey on knowing that okay, tonight I'm going out there 80 minutes to represent my country full out. Kyk, mens kom nie waar jy is sonder motivering nie. Wie is jou rolmodel? All-time role model, I'd say Muhammad Ali, definitely. I think the guy could speak a big game, man, but he could actually also play a big game. You gotta back yourself, you know, to be anything. So yeah, that's what I got from Muhammad Ali. I mean, yeah, felt like a butterfly, sting like a bee, you know what I mean? So yeah, man. Oupa is in Kwakwa in die Vrystaat gebore, waarna hy Fona Laerskool en later Louis Botha Hoërskool in Bloemfontein bygewoon het.
Alhoewel sy ouers nie van die begin af besef het precies hoe goed hy met rugby is nie, is sy gesin vandag van sy grootste ondersteuners. Het julle nog altyd rugby gekyk, of was het eerst toe julle seun vir die Springbokke gespeel het, dat julle begin kyk? We never knew rugby, to be honest. But since he started playing it, then we know rugby now. We're extremely proud, although as parents, sometimes you hold it. When you watch him going into a rug, you get stuck with the rug and the ball is gone. You want to see him standing out of the rug. Dit is my volgende vraag gewees het. Baie ma's sê hulle kyk nie vir hulle kinders as hulle speel nie, want ma's is baie lief en beskermend oor hulle kinders. Hoe voel het vir jou om te kyk hoe speel hy? Yo, it's so nerve-wracking. You don't know when he's there on the rug. I hold myself like this. Oh, is he going to come out? Is he not going to be hurt? Well, I always kind of knew that, you know, he'll eventually get to the Springboks. I didn't expect it to happen so soon, because watching him from high school before the injuries and everything, you just knew. Everybody just knew that one day, you know, he'll be there. So, yeah. Nou dat ons weet hoe awesome jou ouers is, wat is die belangrikste ding wat jy by hulle geleer het? One of the most important lessons that I learned, and they really just never said it, but they acted it out, was to respect other people. It doesn't matter where you go. As jy partykeer oorsee is, wens jy nie jy kan jou ouers saamvat in jou tas? I wish I could pack them with. It's always nice to have your parents support. You know, they always support me. It doesn't matter which part of the world I'm in. And they always motivate me daily. So, yeah, I really appreciate them. And they're always there, I know that. Ek sit nou lekker knus hier by die Mahojas. Oupa is een regte huister. En met twee sulke wonderlike ouers gaan hy beslis nog 'n hele paar mededingers op hulle neuse laat kyk. Na die breek kuier ons by nog 'n oupa met skop. En ons klop aan by Stefan Ludik en die band Elvis se seun. Teens Nodee is 'n 73-jarige kragopteller van Potchefstroom. Behalwe vir 'n wêreldrekord wat hy opgestel het, was hy ook verlede jaar die Suid-Afrikaanse kampioen in sy klas. Beslis 'n man met murg in sy pype. Is maklik vir my. Staan gou staan hier. Nee, bel my nie. Nee. Jo. Hoeveel kilogram is dit? 200. Hy is nog lig, man, jy kan het opgetel het. Luister, my eister is mys kinderspeletjies vir jou. SA kampioen, wereldrekorde, wat is nog op die kerfstof in? Jong, ek dink alleen nog so'n paar voor. So maar sien wat sê die liggaam. Is daar nog records wat staande is? Nee, die ouens verbeter om elke skoot. Maar my SA's record staan nog, want ek is al een wat nog optel, en daar is nie een om my records verbeter nie. Teens het in 1961 die eerste keer formeel met kragoptel in die Polisie College kennis gemaak. Maar die spiere is al lank voor dit begin bou. As kind het ons maar swaar groot geword. In daai jare was geld maar 'n bietjie skaars. Plaas gebly en moes elke middag 'n sak hout gaan haal aan die veld. Maar dan moes ek hom dra. En so het die krag maar gekom. Maar dit bly nie net hier by die ou en die spele. Jy is ook 'n ou wat self afrig. Ek rig nog steeds by hierdie gym af. Kom, ek vat jou nog en stel jou voor aan Pieter. Pieter Rademan is maar een van 'n hele rits atlete wat deur die jare by Teens vir raad kom aanklop het. Pieter, hoe is dit om so 'n legend te hê vir 'n afrigter? Dis nie, ek sal vir jou sê is nog iets anders hoor. Voel baie geëerd om saam om Teens te kan oefen en hy my afrig. Wat is so lekker van hierdie sport so? Dit is vir my lekker om te kyk hoe ver ek my liggaam kan druk. Dit is vir my 'n challenge elke dag om te kyk wat my liggaam kan doen, hoe ver kan ek gaan met dit. Ephraim Kandanisi is die Suid-Afrikaanse afrigter vir kragoptellers. Hy het sowat 265 leerlinge wat hy in Potch afrig, en hy is ook die nasionale ontwikkelingsbeampte vir die sport in Suid-Afrika. Oef, is 'n gewigtige saak die, hè? Ag, speletjies. Ephraim, hoe lang doen jy nou al dit? Ek doen sport al lank, maar eintlik het al begin 1991 met sports. Ek het nou opgehou 2006, omdat ek die kennis afrig. Is dit hoe lank jy vir hom Teens ook ken? Hy het my eintlik afgerig en hy het 1991, het ek met hom met hulle begin. En is sommer na garage begin. Maar in die tijd, ik heb niet geweest van powerlifting. Ik ben daar gegaan om bodybuilding te doen. En toen hij me gevraagd wat is
difference tussen powerlifting en bodybuilding. En toen ik gegaan voor powerlifting. Right, wat met hier is die belt mos, nee? Hoe werk je dan? Hoe werkt het? Is het zo? Oké, help me, help me, help me, help me. Trek om weer naar die plus. Oké. Trek hier aan kan. Oké, trek om. Azé, azé. Je kracht komt uit je voeten uit. Uit die voeten uit? Uit die voeten uit. Van je maart. Oké. En dan breng je op uit je voeten uit. Recht op je kijkboom. Je maar toe. Dit is zo, ik weet niet wat ik kan doen. Joh. Ja, maar niet laat je kop meer smokkelen. Nee. Dat is alles in die kop, alles in die kop. Vat hem, je kan het doen. Dat is recht, dat is recht. Breng hem, breng hem, breng hem, breng hem, breng hem. Dat is mooi. Baie, baie mooi hoor. Eisters is die kinderspeletjies. Kom ons gaan huis toe. Teens kom uit 'n huis van 5 fris broers en 6 susters. Sy broer Koos is nou wel nie 'n kragopteller nie, maar hy het destyds saam met Teens en oud rugbyspelers soos Frik de Pree vir die plaaslike rugbyspanne uitgedraf. Oom Koos, ek het nou gesien wat oom Teens doen daar in die gym en was hy al so sterk van kleins af? Ja, hy is van kleins af so woelig geweest en hy was altyd besig met iets wat swaar is, wat hy altyd mee kan optel of so aan. Maar dan moet hem zeker 1 of 2 stories wees wat om losstaande maak van die jong mense van die tyd. Sy broers het hom kom altyd haal as daar 'n bekleierery by die skool was. Het hulle hom altyd gaan haal om hulle bekleierery te gaan hanteer. Altyd goed om 'n groot boet aan jou kant te hê. In 2014 het Teens in sy klas tussen 500 deelnemers van 42 lande as die wenner uit die stryd getree. En hy het geen plan om binnekort op te hou nie. Ek sê altyd vir die mense as hulle my vra, wanneer hou ek op, genaamd die jong mense, sê ek my liggaam gaan van my sê. En dag is my liggaam sê, nee, stop, maar stop ek maar, dan doen ek iets anders. Soos wat? Ja, ek skulder, so bietjie. Maar nie ernstig nou nie, maar later as ek nou miskien aftree, dan sal ek in die kunste ingaan. Die man wissel sommer van 'n swaar gewig tot 'n lig gewig, van 'n eister na 'n kwas toe. Nog 'n bron van krag is 'n gesonde dieet. Tuindag ambassadeur Maureen Miller is 'n leefstylchef en konsultant wat graag disse optower met vars produkte uit haar tuin. Hi Maureen, wat oes jy alsaat hierdie pragtuin vandag? Hallo Lenaal. Ja, dis my happy plek hierdie. Dis actually vir die pudding wat ons gemaak vandag. Van 'n lekker granadilla fool doen. Dis als vandag seelskos en dis baie baie gesond. So jy kan net soveel eet as wat jy wil. Dis wat ek wil hoor. Wat is van die voordele van plant en oes uit jou eie tuin uit? Oh, Lenaal, dat is so baie. Think about the benefit of you're hungry tonight. Let me see what is growing naturally in my garden. Lekker, nou gaan ons eet. So waar begin ons? Lenaal, ek gaan vir jou vra dat jy asseblief die smoked paprika vinaigrette maak. As jy net vir ons lekker 2 suurlemoene uitdruk hierso. Hoeveel van hierdie sit ek by? Jy kan maar vir my sê stop. Sister, gooi. Ek is so bang ek mors die resep op. Pjoeg, daar is hy. Perfek. En dan, die smoked paprika is nogal sterk by die proes as die vuur. Maar begin met so 2 lepel. So makkelijk lyk dit. Is baie makkelijk. Okay, nou moet jy dit asblief meng. So Maureen, hoe besluit iemand na al die jare van 'n banker wees dat jy chef wil word? Toe ek die bankwese gelos het, dit was actually die hoogtepunt van die recession. En ja, dit was 2010. My familie, toe ek vir hulle sê ek gaan 'n sabbatical neem, was hulle woorde letterlik, sabbatical? You should go see a psychologist. So ja, en toe het ek gaan werk op 'n groenteplaas. En ek het toe besluit dat ek wil 'n chef word. You weet, I love this. This is my language and my medium. Meng 'n balsamiese asyn reduksie met 'n granaatgeursel by die kersie tamaties. Gooi solank pampoensaad en graseie saam met jou quinoa in die slaaibak en sny gekookte eiers in kwarte. Dis 'n baie mooi parma ham. En hierdie vet, nee, is so lekker met die broccoli. Lekker! En dan is het tyd om die slaai op mekaar te stapel. Begin met 'n basis van groenigheid en broccoli. Dan die gekookte eier, jou quinoa mengsel met 'n gerookte paprika sausie, parma ham en laastens kersie tamaties vir die spreekwoordelike kersie op die koek. Dit is so mooi kleurvol. Vir jou? Baie dankie.
braadvars. Lekker. We are now going to make the dessert. Okay, this is a bit stout. Maar ons het moest slaag eet vir lunch, so it's fine. Ja, balans. Begin deur wit sjokoladeblokkies in 'n dubbelkoker op die stoof te smelt, terwyl jy grenadillas in 'n bakkie uithol. Dan gaan ons 'n klein bietjie suiker bysit. Goed. Moet vir niemand sê nie. Jou geheim is veilig met my. Meng die grenadilla pulp en room saam, gevolg deur die wit sjokolade saam met 'n koppie jogurt. En nou moet jy die kombinasie van die twee proe. Oh, sjoe, dit is lekker. Smaak. Jy kry al die kombinasies van die sjokolade en dit is soos 'n hemel op jou tong. And as easy as that, you know. Ek kan eerlikwaar sê, dit smaak nog beter as wat dit lyk. En dit dan is die laaste wat julle van my gaan sien op Pasella. Bye-bye. Na die breek ontmoet ons die eie soorte gelede van Elvis se seun. Pasella. Na Stefan Ludik in 2003 oornag bekend geword het met sy deelname aan Big Brother Africa, het hy ook naam gemaak as akteur en sanger. Stefan is oorspronklik van Namibië, maar wat min mense besef is dat hy ook 'n krangige sportman is. Hy het cricket gespeel vir die onder 19 nasionale span voordat hy bekend geword het vir Big Brother Africa. Maar na meer as 'n dekade as sanger en akteur in Suid-Afrika, dink ek deesdae beskou beide lande hom as volksbesit. Sorry Paul, hier is nou my hondekinders, hulle spring en sit waar hulle wil. Kijk Stefan, ek moet eerlijk wees, ek het gedink, jy gaan meer een groot honde ou wees. Hierdie medium size is my eindelijk perfect vir hier in Johannesburg, ek travel baie, so en hulle slaap saam met my in die bed, is op die banke, oral soos jy nou sien. Ja, Paul, hierdie is Billy, is die mannetjie, en dan het ek vir Puppy, dit is nou die nietste ene, een klein chihuahua en vir Soekie. So ek is me nog altyd baie lief vir dieren en vir honde. Ek het Steffietjie ook gehad daar in Windhoek, wat ek by my male gelos het. So toe dog ek, moet nou maar vir my paar hondekinders aan die kant ook kry. Maar kijk, jy is maar so'n ou Suidwester, so wat mis jy nog van Namibië? Oh, baie goed. Die land, my familie, my ma en pa, die kos, die mense, dat is regtig baie speciale dinge in Namibië. Dit is 'n ongelooflike plek. Maar kijk, jy is nou al goed gevestig in Suid-Afrika, so wat geniet jy die meeste van hierdie land? Suid-Afrika is nou weer al hierdie interessante dorpies, die werk is hierso. Ek geniet wat ek doen ook aan hierdie kant. Het jy nog altyd geweet dat jy enig in die vermaaklikheidswêreld wil wees? Ek het daai droom gehad al van klein af, maar ek het nou nie geweet om daar uit te kom en ander paadjies gehad en ek het 'n lewe voor dit ook gehad. Maar kom ek wys jou wat ek gedoen het voor dit. Al in my vorige lewe het ek forensies gedoen, 'n polygraaf of 'n leenverklikker. Dit was my beroep. Ek het dit gedoen in Namibië vir soos 3 jaar, 4 jaar. Ek het my eie besigheid gehad. Ek het vir banke, diamantvelde, sekuriteitsmaatskappe, privaat mense het ek toetse gedoen. Maar hoe het jy daarbij betrokke geraak? My pa's in die forensies, hy het my voorgestel aan hierdie wetenskap en ek het dit gaan doen, die kursus en al die goed, my certificate en qualifications gekry, soos hulle sê, en toe het ek begin net dit doen in Namibië. Het jy nog jou machine? Nee, ek moes toe die hele besigheid in die machine verkoop, toe ek nou hierna toe trek en so, maar kyk, as jy nou eers jou onderrig gekry het in die sielkunde van leenverklikker, dan kan jy seker goed sien in die oë en in die manier van hoe mense vra ontwyk en so. Regtig? Kom ons toets dit 'n bietjie. Nou kom ek begin so, ek gaan vir jou 3 vrae vra. Voel ek bietjie senuagtig nou. Hou jy van Afrikaanse popmusiek? Ja. Het jy al 'n wind gelos in die publiek? Nee. Kan jy oor sien, maar... Okay. Het jy al iets gevat wat nie joune is nie? Iets gesteel? Nee. Ek het 3 uit 3. As ek sê, dit was dalk net my meisie se haar, dis 'n bietjie cheesy. Want dit is 'n bietjie cheesy, maar jy het definitief vir my gelieg ook. Hoe weet jy dit? Daar is seker goed wat jy doen, die manier waar jy kyk, daar selfs in die carotid artery wat klop, jou irise wat kan streek en dilate, daar is seker goed wat mense doen om 'n vraag te ontduik en as jy jok, ja. Stefan se broer Hugo is self lid van die groep Adam, terwyl Stefan deesdae sy hande vol het met Elvis se seun, wat ook sy alter ego is.
Ek klink my eerste man van vele talente, want deesdae is jy ook die bestuurder van een nieuwe besonderse band. Sorry, hulle crash jy op my bank en ek hoop alles aan neken, maar kom ek stel jy gevoor aan Elvis se seun. Die groep bestaan uit Elvis Jr., Roy Mamba en De La Rey. Een rare versameling om die minste te sê. Oh, sorry man, dit is waarvoor ek nou bang was hier. Bel Hamels. Roy is De La Rey Jr., ek toch jylle stel wakker. Ja, ons is reg. Yes, maar jylle aan het raas. Oh, sorry man, ek het een paar dinge om te doen. Sterkte met Riemen. Reg, sien jy later. Morgen, morgen. Asse, hi. Kom, sit my somie. Asse, dankie. Reg, so het is Roy Mamba, De La Rey en Elvis Jr. Yes, yes. Ek ben jylle man het een rolwe party gehad gisteraand. Ja, ons het bykie laat gewerk. Ons doen maar baie dinge hier om Stefan se huis. Van computergoed tot bolle optel in die tuin en al die dinge. So, ons is baie bedrywig. En ons moet muziek maak tussen die. So sê nou eers my, waar kom die naam Elvis se seun vandaan? Wel, ek is werkelijk Elvis se seun en lang story kort, ek en die Roy Mamba kom daar van Arnhemse wêreld, ons al op 'n plaas genadeland groot geword. En kyk, daar het ons met my pa se muziek groot geword en ons het geruk en rol en gedroom, ons gaan eendag ook gehoor en so muziek maak. En nou is ons hier so, nou lewe ons die lewe, man. Maar De La Rey het ons ontmoet daar in De Nysville en het ons daar vertoning gedoen het en toe sê hy wil saam met ons kom boere rak. Ja, nee, dit was het beste ding wat ek ooit gedoen het. Roy Mamba, jy is op gitaar, De La Rey, bass. Bass en banjo, ja. Hy is natuurlijk ook een baie goeie tennisspeler hier, man. Wel, nou nie so goed soos jou blokkies raaisel en jou fotografie. Ja, weet jy wat, ek het eindelijk ook maar een sagte kant, een kreatieve kant. En ja, ek is ook maar immers, seker maar een van die slimmer is in die groep. My ouders het altijd gedoog, ek gaan een dokter of een onderwijser raak. Wat mense nie weet nie, is hy het op die ouderdom van 7 het hy al een stroper gedien. 6. 6. 6. 6. So, hoe sou jy jou muziekstijl beskryf? Ach Paul, ons beskryf ons muziekstijl as boerenrock, want is rock and roll muziek, maar in Afrikaans. Dit klink so iets, ja, Roy is alle gitaar, dan speel ons een stukje boerenrock. 1, 2, 3. Bij de vaning maand mijn salaris gekregen. En nooit al mijn vrienden om te braven mee. Hij wordt me nog gekomen, ik wil aan Mikey vrij. Ons rock and roll, jolly, jullie naam ik voorbij. Ons rock. Hey, laat hij rollen. En hou die glazen heel tijd vol. En niks gemeen is toch, die gevoel kun je niet klop. Geef me lekker boeren rock and roll. Wow. As die karakters nie taakies het om in en om Stefan se huis te verrig nie, maak hulle groot sports in die parkie. Asai, my Elvis Jr., wat is die plan met die band? Wel, lekker plan, ons nieuwe CD is nou klaar. Ons moet bezig bly om bemark en allerlei dinge. Hoi, doe maar, ek het om. Jy is verder. Stefan het ook dadelijk geweet waar om die manne te kom soek. Die ouwens is duidelik ingestel op lichte vermaak. Die mannen van jou is lekker mal, hoor. Ja, ek het gedink ek hulle hier kry, wat hulle kantoorwerk moet doen en liedjies skryf, ja. So, ek weet die band het nou een nieuwe album op pad, maar wat lê voor vir Stefan Dudiek? Ek bly maar oop vir al die goed. In die vermakelijkheid moet mens maar iets van alles doen. Daar is een paar goeikies op die horizon en so, wat ek kyk wel TV gewys na, maar vir nou is hierdie jaar is dit net Elvis se seun, ja. En ek kyk, jy gaan jou hande lekker vol, hè. Hey!